Goeiemôre julle. My naam is Elena Wilders. Ek is departementshoof wiskunde by Windhoek Afrikaanse Privaatskool en vandag is internasionale paai dag. So ons vier internasionale paai dag, maar dis nie die vleispasteie nie, alhoewel ons pret gehad het daarmee. Dis die wiskundige simbool. In die wiskunde klas het ons aktiwiteit gehad waar al die kinders moes iets rond saambring en die omtrek meet en die deursnee meet. Om te sien waar paai vandaan kom. En elke kind het 'n koekie gekry wat Sanet vir ons gebak het, 'n lekker botter soetkoekie met 'n paai teken op die wiskundige simbool. En die groot pret was die paai vreetkompetisie wat ons gehad het, waar elke klas 'n verteenwoordiger gehad het wat 'n ronde pastei moes opeet met hulle hande agter hulle rug teen tyd. So ons het wiskunde 'n bietjie pret gemaak vandag by die skool. Hallo julle, ek is Ruben Smith en ek se graad 12 leerling by Windhoek Afrikaanse Privaatskool en vandag vier ons nasionale paai dag. En ons het nou net waar elke klas se leerling moet inskryf kyk wie die vinnigste so groot paai kan eet. En dit was vet pret geweest. Ek dink ek was 4de of 5de soos iets, ek weet nie, maar daai paai was net vrek warm aan die binnekant, so ek is heeltemal ja. Dankie.